Lof die God van liefde, lof zij heilige naam. Hij ons lag in leven, allemaal juich nou saam. Goeiemorgen. Ek wil jou nooi om vandag saam met my te lees uit die woord van die Here. Een gedeelte wat ons opgeteken vind in Hebreërs die 12de hoofstuk. En ek glo dat die Here vandag met ons elkeen uit sy kostbare woord gaan praat. Die woord van die Here sê in Hebreërs 12 en ons lees vanaf die 22ste vers. Maar julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele by die feestelike vergadering en die gemeente van die eerstgeborenes wat in die hemele opgeskryf is. En by God, die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges. En dan vers 24, en by Jesus die middelaar van die Nieuwe Testament en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Ek wil dit ook graag vir jou lees uit die boodskapvertaling. Ek glo dat die Here dit ook vandag op 'n baie besondere manier gebruik om ook tot jou hart en lewe te spreek. Hy sê, maar kyk by watter berg het julle uitgekom. Julle het gekom by die berg Sion, waar die woonplek van die lewende God is, die hemelse Jerusalem. Daar is duisende der duisende hemelwesens wat vrolik by mekaar is en saam sing. Julle het gekom by die kerk van almal vir wie God 'n nuwe lewe gegee het en wie se name in die hemel opgeskryf is. Daar kry julle ook vir God wat uiteindelik as regter sal besluit wat die lot van elke mens sal wees. By hom is ook die geeste van die mense wat reeds gered en volmaak by hom is. Vers 24, Jesus was ook daar. Dit is hy wat vir ons die wonderlike nuwe ooreenkoms met God gemaak het. Daar kom ons ook by Jesus se bloed, wat vir ons meer gedoen het as die bloed van Abel. Kom ons bid saam oor die woord van die Here. Hemelse Vader, ek dank U dat ons hierdie dag en geleentheid aan U kan wy en ek wil vra Vader dat U asseblief tot ons harte en ons lewens sal spreek in die naam van Jesus. Amen en amen. Liewe broer en suster, ons is 'n geruime tyd reeds besig met waarskynlik een van die grootste uitdagings vir die ganse mensdom. En ek glo dat ons vandag moed gaan kry en weer nuwe hoop gaan kry na aanleiding van hierdie woord wat God vandag met ons wil deel. Ronel, my liewe vrou, is nie baie lief vir staproetes nie. Dit het ek ontdek so 'n klompie jare gelede toe ek saam met haar en 'n klompie ander stappers een van sekerlik die mooiste staproetes in ons land gaan doen het. Op hierdie staproete het ek twee dinge uitgevind wat nogal indruk gemaak het op my lewe en my tot vandag toe bygebly het. Een is dat hoe hoër jy gaan, hoe dunner word die lug. En dan is die probleem dat ons dikwels middels sukkel wat nie dun genoeg is nie. Die ander waarheid wat ek ontdek het in hierdie tyd is Ronel se verskriklike vrees vir hoogtes. Terwyl ons op hierdie staptoer was en by geleentheid teen hierdie geweldige hoogte moes uitklim so in 'n kloof, het daar aan die bokant van die kloof 'n rotsie losgegaan wat so tussen al die stappers ingeval het. Ronel is in die proses so 'n bietjie beseer, maar genadiglik
Nie so dat ons nie kon aangaan met die staptoer nie. Maar dit het ons gebring by 'n punt waar, as gevolg van hierdie traumatiese gebeure, die rots wat afgeval het, 'n paar van ons amper baie seer gemaak het, en toe nou hierdie hoogtes en hierdie stuilte, waar Ronel net dood eenvoudig gevries het. Sy het geweier om verder te loop. Sy het net daar en dan letterlik gevries. En dit het ons gekos as stappers om haar te moes help. Ons moes haar ondersteun. Ons moes om by die eindpunt uit te kom vir Ronel op 'n baie besondere manier ondersteun en onderskraag. Jy weet seker waarvan ek praat, as ek vandag hiervan praat, want miskien midden in hierdie tyd waarin ons ons bevind, het jy ook dalk by wyse van spreuke gevries. Gevries met alles wat hier om jou gebeur, teen hierdie stilte en hierdie uitdagings waarmee ek en jy gekonfronteer word, het jy dalk ook net iewers vasgehaak. En dis vir jou moeilik. Jy sien, ek is oortuig daarvan dat almal van ons het soms hulp nodig, net soos wat Ronel gehad het. Want hierdie pad wat ek en jy loop, veral in hierdie tyd, raak soms geweldig steil. En dit voel vir my, as ek met mense praat, asof mense wil moed opgee. Mense het net ophou klim. Mense het net eenvoudig gaan sit. Mense het net met al die uitdagings wat ons in ons lewens ervaar net op 'n punt gekom waar hulle sê, ons weet nie of ons kans sien om verder te gaan nie. Hulle is naby die pad, maar hulle is nie regtig meer op die pad nie. Hulle het nog nie uit hierdie resies uitgeklim nie, maar hulle hou ook nie regtig mee aan nie. Hulle het nie regtig handdoek ingegooi nie, maar hulle het ook nog nie regtig besluit om aan te hou nie. As ek so na die mensdom kyk, dan lyk dit vir my asof vrese gemaak het, dat mense net doodgewoon ophou loop het. En ek sien hulle byna daagliks. Ek hoor hoe praat mense van voor COVID. Ek hoor hoe begin mense nou reeds praat van die goeie ou dae toe ons nog kon kerk hou en by mekaar kon kom en kon gaan winkels toe gaan en al hierdie goed doen wat ons so gewoond aan was. Die realiteit, as ek so dink en kyk na mense, is dat daar is 'n groot tragedie en die tragedie te doen met hier is 'n uitdaging en God wil ons hierdeur help, maar baie mense het net ophou loop. En dit voel vir my asof die uitdagings van die tyd waarin ons is gemaak het dat mense se toewyding gestagneer het. Toewyding het nie werklik vermeerder nie. Hulle passie in hierdie tyd, in plaas daarvan dat dit toegeneem het, het dit getaan. Gebed het vir baie mense nog steeds maar net gebly wat dit voor COVID was. Net 'n ritueel. Net dieselfde woorde wat op dieselfde manier oor en oor opgesê word. Hoe sê ek dikwels vir mense, it's not about religion, it's about relationship. En terwyl ons in hierdie oomblik so vasgevang is, het ek tog in my hart geglo dat mense werklik by die Here sou uitkom. Dat mense werklik die Here sou soek met alles wat in hulle is. Maar tog het mense gaan sit. Ek wil vandag sê, hier staan 'n pelgrim voor jou. Setlaars, bly sit. Setlaars, slaan tentpenne in. Maar pelgrims beweeg aan. Pelgrims, wat vandag vir jou wil sê, al het ek moeg geword, ek sal bly aangaan. Ek gaan nie net hier bly nie. Ek het te veel om voor te lewe. En ek hoop nie, hier is vanoggend iemand wat rarig so voel nie. Maar as jy hier is vandag, en of jy luister iewers na hierdie boodskap, en jou lewe het op 'n punt gekom waar jy so moedeloos is, dan wil ek jou vandag aanmoedig
om die reis te hervat. Ek wil vir jou sê, dit gaan die moeite werd wees, as ons aanhou om aan te hou. As ek net weer mag teruggaan na die story van Ronel by die berg. Ek onthou, terwyl Ronel daar so uit vrees net gaan stilstaan het, het ek probeer om haar te oortuig om aan te hou loop. En die manier waarop ek het probeer doen het, was om vir haar te beskryf, deur vir haar te sê, as ons eers bo uitkom, as ons eers deur hierdie gevaarlike deel is, as ons deur hierdie vallei is, as ons hierdie hoogtes uit is, gaan jy sien, die lig is blou en die berge is verskriklik mooi en die vallei is asemrowend. Dit het ongelukkig nie gewerk nie. Maar dit was steeds 'n goeie idee. Al het dit nie gewerk nie. Ek het agtergekom, vriende. Daar's niks wat my en jou reis soveel woema gee, ekskuus die woord, maar dit is wat ek vandag wil gebruik, as 'n visie op die bergtop nie. Daar's niks wat my en jou inspireer, so inspireer, as ons net weer die bergtop kan raak sien. Daarom wil ek jou vandag vertel van die bergtop van Sion, prys die Here, die hemel, my en jou ewige tuiste, sê die woord van die Here. Luister, hoe sê die Hebreërs skrywer dit? Hy sê, wanneer ons die berg bereik, sal ons kom by die stad van die lewende God, prys die Here, by miljoene engele se feestelike samekoms en by die vergadering van die eersgeborenes, wie se name in die hemel opgeteken is, by God wat regter is oor almal en by die geeste van die wat vrygespreek en nou volmaak is. En uiteindelik in vers 24 sê hy, en by Jesus, die middelaar van 'n nuwe verbond. Wat 'n berg! Wat 'n berg! Sal dit nie wonderlik wees om die engele te sien nie, waarvan Hebreërs 12 praat? Ons gaan uiteindelik weet hoe hulle lyk. Ons gaan hulle uiteindelik kan sien, om te hoor hoe hulle ons vertel van die kere toe hulle langs ons was, by ons was, in ons huise was, in ons omstandighede was, ons beskerm het van gevaar en van moontlike krisisse. Ons gaan die engele sien. Stel jou die vergadering van eersgeborenes voor, bijeenkomst van al God se kinders, die familie van Jesus Christus, almal daar, daar is geen jaloesie nie, geen kompetisie, geen verdeeldheid nie, ons gaan volmaak wees sonder sonde, nooit weer struikel nie, nooit weer val nie, geen wel is, geen kwaadpratery nie, geen moord, geen griewe, al hierdie dinge is vir altyd vergete. Die Hebreërs skrywer praat nie net van die engele nie, hy praat nie net van die vergadering van die eersgeborenes nie, hy praat ook van God wat in hierdie stad op hierdie berg is. Stel jou voor, ons gaan God se heerlikheid sien, sy oë wat gedurig op ons is, dit gaan nooit verander nie, dit gaan vir ewig aanhou in die teenwoordigheid van God. En dan gaan ons ontdek, wanneer ons by God is in hierdie heerlikheid. Hy het gedoen wat hy beloof het in Openbaring 21 vers 5, onthou jy dit? Hy sê in Openbaring 21 vers 5, kyk, ek maak alles nuut. Ek sal teruggee wat van jou weggeneem is. Ek sal die jare teruggee wat jy aan krikke gekluister was. Die jare wat jy in 'n reistoel vasgevang was. Die lang uitgerekte siekbed, sê die Here vanmôre, ek sal vir jou teruggee. Ek sal alles vir jou teruggee wat die vyand van jou gesteel het en waarvan hy jou beroof het. In hierdie tyd waar baie van ons waarskynlik so in vrees gestagneer het en vasgevang
is in hierdie omstandighede rondom COVID-19, kom God en hy sê, alles wat van jou gesteel is, sal ek vir jou teruggee. Ek sal dit teruggee. Kyk, ek maak alles nuut. Ek sal teruggee wat van jou weggeneem is. Ek sal die glimlag herstel wat deur pyn weggevee is. Prys die Here. Ek sal die simfonieë speel wat dowe ore nie kon hoor terwyl hulle op aarde was nie. Ek sal al die sonsondergange herhaal sodat oë wat blind was dit weer kan sien. Stommes sal sing in hemelse kore, armes sal fees vier, emosionele wonde sal genees wees, want God in die hemel sê, kyk, ek maak alles nuut. Ek sal alles nuut maak. Die kind wat van jou al weggeruk is, in 'n tyd in jou lewe deur siekte, sal na jou toe aangehardloop kom. Die vryheid wat van jou beroof is, in jou verskriklike huwelik, wat so moeilik was, sal weer in jou hart dans. Ek sal alles nuut maak. Die Here sê, ek kom gee vir jou nuwe hoop. Ek gee vir jou nuwe geloof en bovenal gee ek vir jou nuwe liefde. Liefde waaraan jy so verslaaf sal wees. Liefde wat alle ander liefde sal laat verbleik. Liefde waarna jy jou hele lewe lang gesmag het. My liefde, sê God, sal joune wees. Prys die Here. As jy Openbaring 21, die 4de en die 5de vers gaan lees, net voordat ons by die gedeelte uitkom waar hy sê, kyk, ek maak alles nuut, dan sê hy ook vandag vir jou, en God sal al die trane afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan, loof die Here. En dan vers 5, en hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alle dinge nuut. En dan uiteindelik in vers 6 kom hy en hy sê, dit is verby. Is dit nie 'n wonderlike, wonderlike vers nie? Is dit nie 'n wonderlike, wonderlike belofte nie? Is dit nie 'n wonderlike berg nie? Ek hoop as jy dit vanmôre hoor en jy luister na hierdie woord, dat dit ook in jou gees nuwe inspirasie bring om op te staan en aan te gaan met die reis. Ek hoop dit gee jou vanmôre, soos wat ek het reeds uitgedruk het, woema in jou gees. Wat 'n berg, wat 'n belofte, wat 'n vooruitsig, prys die Here. Hoe lank weet ons nie, maar ons weet, dit gaan wonderlik wees, dit gaan 'n goddelike dag en 'n oomblik wees. En dan uiteindelik, my vriend, vers 24, en Jesus sal daar wees. Het jy ook al verlang om Jesus te sien? Het jy ook al in jou hart gewonder, hoe lyk hy? Het jy ook al in jou hart, sê Here, dis nou genoeg, ek kan nie meer nie, ek wil u so graag sien. Ek is seker u het, want elke kind van die Here wil so graag die aangesig van hulle redder sien, die aangesig van hulle verlosser. En toe ontdek ek 'n ding in Hebreërs 12, wat vir my so geseën het, die oomblik toe ek dit ontdek. Dis interessant wat die skrywer noem, wat ons gaan sien, as hy praat van Jesus. Let op, hy noem nie Jesus se gesig nie. Alhoewel ek is seker, ons gaan sy gesig sien. Ons gaan. Hy noem ook nie Jesus se stem nie, alhoewel ek glo, Jesus se stem gaan in die hemel weer klink, ons gaan dit hoor. Hy noem 'n gedeelte van Jesus, wat die meeste van ons nie dink ons sal sien nie. Hy sê, onthou jy vers 24, ons sal Jesus se bloed sien. Die purperrooi bloed van die kruis. Daardie lewenssap wat uit sy voorhoof uitgedrup het, wat uit sy hande uitgeloop het, wat uit sy sy gedrup het, wat gevloei het op Golgotha. Menslike bloed aan 'n goddelike kruis. Die bloed waarmee my en jou sondes bedek is. Die bloed waarmee Jesus vir ons die prys betaal het. Kan ek vandag vir jou sê,
En ik hoop jij hoor dit, dit het mij so geseen toe ek het besef. Hier die berg waarvan ik jou vandaag wil vertellen, waarvan die Hebreërskrywer praat in Hebreërs 12. Hier die vooruitzicht, dit wat mij en jou vanmorgen kan inspireren om op te staan, om aan te gaan. Ik wil vandaag voor jou zeggen, hier die berg verkondigt die boodschap. Als ik en jij kijk naar die bloed van Jezus, ons is gekoop en ons kan niet verkoop worden, nie, nooit niet. Ons behoort aan hom, ons is sy eiendom. Jij is mijne, sê die Heer, ik het jou bij jouw naam geroep. Wat een oomlik, wat een berg. Prijs die Heer. Geloof vanmorgen hierdie pelgrim, als ik hier voor jou staan en voor jou sê, dit gaan die moeite waard wees om weer op te staan. Hou aan, probeer nog een keer, vertrouw die Heere, geen prijs wat ons hoeft te betalen is te hoog nie. Als jy je prijs moet betalen, dan wil ik vandaag voor jou sê, betaal dit, geen offer is te groot nie. As daar vandag bagasie is wat jou terughoudt, wat het voor jou moeilijk maakt op pad naar hier die berg. Als het misschien vandaag Ronelse vrees is, waarvan ik gepraat heb, toen ik met jou gepraat heb, oor hoe ons gaan klimmen. Als het vrees is voor die omstandigheden waarin ons is, dan wil ik vandaag voor jou zeggen: los jouw bagasie langs die pad. Geen verlies. Niks wat ik en jij moet los kan vergelijk word met waar je ons op pad is en wat ons gaan ontvangen en wat ons gaan beleef nie. Ek glo dit met my hele hart, dit gaan die moeite waard wees. Broer en sister, vriend, een blik op die bergspits en dit regverdig al die pijn. Al die moeite, een blik op die bergspits, mag Hebreërs 12 vandag in jou hart leef, mag jy ook ervaar hoe dat God sê, hier die berg, hier die plek, is gereed, as dit nie so was nie, sê Jezus, toe hy ons vertel dat ek gaan om vir julle plek te bereik, sê hy, dan sou ek het nie vir julle gesê het nie. Ek loof die Here, so terloops, terug bij Ronel, daar teem die hange van die berg en die kloof waar ons uitgeklim het. Die groepie wat saam met ons gestap het, moes haar uiteindelik berg uitdra. Maar sy het boegekom. Sy het boegekom met ons hulp. En dis vandag, ek onthou woensdag aand hoe dat rasje dit gebid het. Dank die Heere vir die lichaam van die Heere Jezus Christus. Dank die Heere vir die kerk. Dank die Heere vir die gemeente. As iemand val, dan help ons mekaar op. As iemand moeg wordt, dan dra ons mekaar. As iemand stagneer, dan gee ons vir daar die persoon geleentheid om weer bij die levende God uit te komen. As iemand dors het, dan is het ons voorrecht om vir hulle water aan te dra. Dit is een voorrecht om mekaar te dien, mekaar te help, mekaar te ondersteunen. Steen, zodat ons allemaal uiteindelijk bij die berg kan uitkomen, zodat ons uiteindelijk allemaal kan zien waarvan God praat als hij voor ons beloven, daar is een plek. Ek en jij is veilig in die lichaam van die Heer. Ik wil jou bemoedig en ik wil jou ook aanmoedig. Hier is niet een tijd waarin jij jezelf moet afsnijden. Nie. Hier is een tijd waar je werkelijk moet zorg dat jij behoort, deel is. Ons gaan mekaar niet zien val nie. Ons gaan mekaar niet achterlaat nie. Maar die wonder van alles is niet net binnen die lichaam nie. Halleluja, kan ik vandaag ook voor jou sê, ons wordt ook gedraaid door die Vader. Want hij wil hê ons moet bij die huis uitkomen. Hij wil hê ons moet het maken. Hij wil hê ons moet veilig arriveer. Een van die mooiste gedeeltes in die woord van die Heere is waarschijnlijk Lukas 15. Die verhaal van die verloren seun. So ken ons dit. Maar daar is een ander waarheid. Ons kan misschien ook hier die verhaal noemen. Die verhaal van die getrouwe vader. Die pa wat blij wacht het. Die pa wat blij hoop het. Die pa wat gereed was vir as sy seun huis toe kom. Een pa, dis my en jou pa, dis my en jou vader, een wat nie kwaad word as ons moeg word nie.
Een wat nie teleurgesteld is as ons bang is nie. Iemand wat vir ons bly wag. Ons hier die wonderlike belofte gegee, sodat ek en jy vandag in midden hier die ontsaglike, onseker tye, ons oë kan vestig op die hoop, op die plek waarin ons op pad is. Met hier die wonderlike vooruitsig, met die vrede van God in ons hart, ons is op pad na een beter plek. Paulus skryf, ek reken dat die leiding van die teenswoordige tyd nie kan opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar gaan word nie. God was daar, Jesus was daar, die regverdiges is daar. Wat een wonderlike vooruitsig. Hy is die pa wat vir my en jou wag. Hy is die een wat vir ons wag, sodat ons dit veilig sal maak. Ek het vir jou gesê, hy raak nie ongeduldig nie. Hy is nie gefrustreerd, wanneer ek en jy bang is nie. Hy word nie kwaad nie. Want onthou, hy het per slot van rekening self een berg uitgeklim. Hy het Golgotha vir ons uitgeklim. Hy moes die pad eind uitloop. Jesus moes uiteindelik aan die kruis uitroep. Dit is volbring. Die prys is betaal. Ek bid vandag vir voete wat ophou loop het. Ek bid vir dierbare kinders van God, wat moeg geraak het. Ek bid vandag vir mense wat miskien in hierdie oomblik so deur vrees beetgepak is, dat jou lewe gaan stilstaan het. Jy sien nie meer kans om aan te gaan nie. Ek bid dat God jou vandag 'n blik sal gee op Sion. Ek bid dat God jou vandag net vir 'n oomblik 'n visie sal laat skry van die heerlikheid wat vir ons wag. Die wonder van Sion, die wonder van om by God te wees, saam met Jesus, saam met die engele skaar. Dit gaan alles die moeite werd wees. Hoe lang weet ons nie, maar iemand sê onlangs, dis waarskynlik, as ons so kyk na die gebeure om ons, 'n kleedrepetisie van die laaste oomblikke voordat Jesus uiteindelik gaan kom. My vriend is nie meer baie lang nie. Ek en jy is op pad na 'n wonderlike plek toe. Daar's 'n fantastiese vooruitsig. Ek hoop dit gee jou vanmôre hoop. Ek hoop dit gee jou vanmôre in jou gees nuwe inspirasie om op te staan en te sê, Here, ek gaan aan. Ek gaan hier bly sit nie. Ek gaan nie ophou loop nie. Gaan nie dat vrees my oorweldig nie. My vertroue is op die Here. My oë gefestig op hierdie berg. Hierdie wonderlike vooruitsig. Here, dankie. Halleluja, dankie. Kom ons bid saam. Vader van ons Here Jesus, dankie. Dankie dat U vandag hierdie gedeelte in Hebreërs 12 kan gebruik om ons weer te inspireer, om ons moed te gee, om ons te laat opstaan. Dankie dat U vandag, Here, woema in ons geeslewe bring. 'N huppel in ons stap. Ons het 'n wonderlike vooruitsig. Ons wil hier die berg uit, Here. Ons wil deur hierdie krisis kom, want ons is dan nader aan U koms. Ons is nader aan U belofte. Ons is nader aan die wonderlike vooruitsig om saam met U te wees. Hou ons vas, Here. Hou ons vas. Hou ons trou. Mag ons onthou, ons Vader wag. U het so gesê, U het dit beloof. Vandag herinner U ons daaraan. Ek dank U vir U Heilige Gees, ek dank U vir U genade, ek dank U vir U woord, in Jesus se naam. Amen. Die Here seën U en gaan saam met U. Ons kuier volgende Sondag verder. Ons het ons kerkdienste oopgemaak en ons is 'n handjie vol mense wat elke Sondag saam met jou ook kuier daar by jou huis. Mag die Here jou seën, mag hy werklik vandag 'n nuwe inspirasie in jou gees bring. Nuwe hoop met hierdie wonderlike vooruitsig. Onthou, Jesus het jou lief en as daar enige nood is waarmee ons U kan bystaan en kan hulp verleen, bid ek
dat ons die genade uit die hand van die Here sal kry om jou te help, maar asseblief praat met ons. Laat ons weet, ons wil graag daar wees vir jou. Mag die Here jou seën, hou vas, ons is op pad. Daar's 'n wonderlike vooruitsig. Die Here seën.